Ons almal het seker al daai vraag gehoor dat as jy geweet het jy het net nog een dag oor om te lewe, hoe sou jy dit spandeer het? Stel jouself gou in dat vir een of ander rede weet jy dat die einde is naby. Soos wat Jesus geweet het dat Judas gaan hom verraai toe hulle aan tafel gesit het. Verbeel gou vir jouself dat jy was dalk na 'n dokter toe gewees en jy het toe gehoor dat jy miskien net 'n maand of 'n week oor het op hierdie aarde. Hoe sou jy daai tyd spandeer? Dis 'n moeilike vraag en nie regtig iets wat 'n mens aan wil dink nie. As jy geweet het dat vandag is jou laaste dag, wat sou jy doen? Dalk jou baas bel en vir hom of haar sê wat jy werklik van hom of haar dink. Miskien dalk selfs jou skoonma of jou skoonpa. Miskien sê jy liefde verklaar aan daai spesiale iemand wat glad nie geweet het dat jy voel so oor daai persoon nie. Of dalk sê jy miskien selfs vir iemand jammer gesê het. Jesus het sy laaste oomblikke spandeer deur sy disippels se voete te was. Jesus het op sy knieë afgegaan en selfs Judas se voete gewas saam met die res van sy disippels en hy het dit gedoen met die wete dat Judas hom gaan verraai. Jesus het dit gedoen want dit gaan nie oor wie Judas is of was nie of wat hy gaan doen nie, maar dit gaan oor wie Jesus is. Ons almal ken die gesegde dat die beste leiers is die wat lei met voorbeeld. En dit is wat Jesus hierso gedoen het. Hy wat hulle leier en hulle meester was, het eerstes afgegaan en sy disippels se voete gewas. Ons sou waarskynlik gedink het dat dit moes andersom wees in daai scenario en ons sou waarskynlik soos Petrus gereageer het en gesê het, nee, asseblief Here, u kan nooit my voete was nie, ek moet eerder u voete was. Maar Jesus wys hierso vir ons dat hy, as hy hulle voete kon was, hoeveel meer is hulle nie veronderstel om mekaar se voete te was en sy diensbaarheid na te boots nie. Wat hierdie gedeelte in Johannes 13 so mooi maak is die tyd en die plek waar dit afspeel. Hierdie gedeelte speel af kort voor en terwyl Judas vir Jesus gaan verraai. Dis 'n ongelooflike oomblik in die teks. Dit is vir my so mooi want ons weet wat kom en ons weet waarheen Judas op pad is. En al het ons dit al hoeveel keer gelees, sit ons nog steeds en wonder oor hoe Jesus volgende gaan reageer met die wete van die onvermydelike realiteit dat een van sy eie disippels gaan hom verraai. Maar Jesus was nog steeds sy voete. Want dit gaan oor wie hy is, oor wie Jesus is, en nie oor wie Judas is nie. Jesus het onthou het gekom om te dien, en nie om gedien te word nie. Wat 'n wonderlike voorbeeld stel ons redder nie vir ons nie. Ons moet mekaar ook dien. Nie as gevolg van wie ek, of wie jy, of wie die persoon is wat ons dien nie. Nee, maar as gevolg van wie Jesus is. Die voorbeeld van diensbaarheid wat die Messias vir ons kom wys het. Ons dink baie kere dat ons so oulik is omdat ons iets nice vir iemand gedoen het en dan dink ons in ons agterkoppe dat ons verdien miskien 'n beloning of ietsie terug. Maar tog bid ons voordat ons eet en ons sê nie uit ons verdienste nie, maar alleen uit u genade. Alles wat ons doen moet wees uit dankbaarheid vir die genade wat God aan my en jou bewys het. Deur sy eie seun te stuur, deur mens te word en ons te wys hoe ons veronderstel is om mekaar te dien. En al wat hy van ons vra is dat ons hom moet lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en met ons hele verstand, met die wete dat ons nooit ten volle gaan verstaan wat hy vir ons gedoen het nie. En ook saam met hierdie, moet julle mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad het, soos ek julle voete gewas het, so moet julle mekaar lief hê. Onthou hierdie week om mekaar te dien, om jou naaste en jouself lief te hê, nie as gevolg van wie jy is of wie jou naaste is nie, maar as gevolg van wie Jesus is en die voorbeeld wat hy vir ons gestel het. Tot 'n volgende keer.